Sing a hallelujah. I raise a hallelujah in the presence of my enemies. I raise a hallelujah louder than the unbelief.
ek en jy saam met my blaai na 2 Kronieke toe, ons gaan lees daar uit die 34ste hoofstuk, 2 Kronieke 34, 'n baie wonderlike gedeelte. Josia, ons gaan praat oor die koning Josia, die koning van Juda, en julle moet daardie gedeelte, julle moet daai hele hoofstuk 34, moet julle op julle eie gaan lees, en dit sal reëlmatig word, jy sal sien die woord van die Here sal met julle dit saam gaan. Die kerk is leeg vanmôre, dit is pyn nou weer, né? Ja. Daar is die Here, dis nodig. Prys dit seker nie oompie vanmôre. Maar dit is ook nodig dat hulle maar daar sit vanmôre. Ek weet nou vanmôre praat, nou raak ek self ek moes vroeg opstaan vanmôre. Prys die Here. Ek wil met jou praat vanmôre oor hierdie onderwerp, maak 'n kopskuif. Maak 'n kopskuif. Jou denke beïnvloed jou gesondheid, geluk en geestelike lewe. Kan ek dit net op die skerm kry, die tema? Ek wil net hê julle moet sien waar dit alles begin. Dit begin daar, maak 'n kopskuif. En dit is een wonderlike gedeelte wat ek vanmôre met jou wil oor praat. En wat ek met jou wil oor praat vanmôre is, wat doen jy wanneer jy worstel met 'n saak? Wat doen jy wanneer jy worstel met 'n saak? Wanneer jy 'n kopskuif moet maak. Met ander woorde, dit beteken ook, as ek dit vir jou so kan verduidelik, om te verhuis. Jy gaan 'n saak maak, of jy gaan 'n kopskuif maak, so iets gaan gebeur, jy gaan iets skuif. Jou omstandighede, waarmee jy worstel, gaan jy skuif. Wanneer ons iets baie keer doen, dan maak ons 'n kopskuif, ons maak ons denke skoon, ons vra die Here om ons denke te vernuwe. Amen. Nou my vraag is ook vanmôre, waarmee worstel jy op hierdie oomblik? Wat is die grootste ding waarmee jy op hierdie oomblik worstel? Dalk 'n groot besluit oor jou toekoms, 'n konflik binne jou familie, 'n deur wat vir jou toegegaan het, 'n deur wat vir jou oopgaan. Weet jy wat, kan ek vanmôre vir jou sê, kom ons wees maar eerlik, beide oop en toe deure het hulle uitdagings. Amen. Amen. Oop en toe deure het hulle uitdagings. Die vraag is vanmôre, hoe hanteer jy hierdie worsteling in jou lewe? Hoe hanteer jy dit? Wat doen jy om by die oplossing te kom? Nou Kronieke, as ons gaan sien die boek Kronieke, 1 en 2 Kronieke, sê dat jy die gewoonte moet aanleer om God te soek in elke saak. Om God te soek in elke saak. Jy kan dit gaan lees, jy sal dit sien. Wat het die konings gedoen, wat het gebeur, wat het die volk gedoen? Ons moet vir God se wysheid in elke situasie moet ons God se wysheid vra. Ek en jy moet 'n bietjie probeer afsien van ons verduidelikings en ons eie manier van hoe ons dink. Met ander woorde, hier kom nou 'n kopskuif. Hier kom nou iets, en hier gaan iets nou gebeur. Ek en jy moet 'n bietjie afsien van hierdie gewoonte van ons verduidelikings, hoe ons dinge insien, want jy weet, dit is die menslike ding, dis goed waarmee jy worstel, maar ek en jy moet 'n opskuif maak. En ek en jy moet gaan kyk, wat sê die boek van Kronieke? Wat leer die boek van Kronieke my en jou? Hy sê eerstens, ek en jy moet God in elke saak soek dit wat ons doen. Nog iets wat vir my uitgestaan het, was die psalmdigter. Sê dat dit beter is een dag in die huis van die Here as 1000 jaar op 'n ander plek. Amen. Een dag in die huis van die Here, om een dag in die huis van die Here te spandeer, is beter as 1000 dae op enige ander plek. Maar die vraag is, hoe is dit moontlik dat een dag op een plek beter is as 1000 dae op enige ander plek? Daar is daarom ons maar lekker plekke. Daar is daarom maar lekker plekke ook op aarde. Ek meen, as jy kyk na die eilande Mauritius, die Griekse eilande, ook daar langs die viswaters vir jou, vir my op die golf. Maar weet jy wat, kom ons wees eerlik, daar is ander lekker plekke. Nou wat bedoel hy as hy sê dit is beter in een dag in die huis van die Here as op 1000 dae of op 1000 plekke? Of op 1000 dae. Ekskuus, nou is ek heel in mekaar. Ek praat met myself hier in mekaar. Maar weet jy wat, kom ek verduidelik gou vir jou. Wat probeer die psalmdigter nou eintlik vir ons hier sê?
Het jy al ontvlugting gesoek wanneer die drukte erg raak op jou lewe? Het jy al probeer bietjie ontvlug na 'n plek waar dit net rustiger gaan in jou lewe? As die lewe te veel raak vir jou, wat doen jy? Dan skuif ons net 'n bietjie na 'n rustiger plek toe. As 'n mens onder baie druk verkeer, is die beste manier partykeer te ontsnap net na 'n plek toe om tyd te spandeer in die natuur. Hoe ook al dit jou emosies raak, hoe dit ook al vir jou beter gaan. Party sit net lekker en hulle vind hulle rus regtig waar, miskien langs 'n stroompie, langs water, langs die see. Baie vind hulle rus regtig in die bosveld en in die natuur. En dit is eintlik wat die psalmdigter hier vir ons sê. Hy sê om een dag in die huis van die Here te spandeer sal vir jou meer beteken as 1000 dae op enige ander plek. Hoekom? Onthou, die huis van die Here is nie die 4 mure nie, waarby ons elke Sondag by mekaar kom nie. As iemand môre kom en hulle stoot al die kerke plat, 'n stootskraper kom en hulle vernietig al die kerkgeboue, gaan die huis van die Here nie vernietig word nie. Amen. En dit is so wonderlik. In die huis van die Here spreek mense die wysheid van God. En hier kom die boek Kronieke en hy gee vir ons die oplossing vanmôre van ons worsteling. In enige situasie is om God te soek. Is om God te soek in elke saak. Om die gewoonte aan te leer. Met ander woorde, jy moet jouself ondersoek. Dis 'n gewoonte. Dis om jouself te dissiplineer. Hy sê, weet jy wat, om God te soek in elke situasie van jou lewe. Maak nie saak wat die situasie is. Maak nie saak wat die situasie is. Ons ken almal die wonderlike belofte van 2 Kronieke 7 vers 14, waar die Here vir Salomo en die volk by die inwyding van die tempel uitnooi om telkens as dinge swaar gaan, droogte, teëspoed, ek kan aangaan. Kom en dan sê hy vir hulle pes, dan kom en dan sê hy, julle te verootmoedig en te bid. En hoor wat sê hy, en sy aangesig te soek, julle te bekeer van julle verkeerde weë, want dan sal God uit die hemel hoor en hulle sonde vergewe en hulle land genees. God hoor van mense die aangesig van hom soek. God hoor vanmôre jou lyding. God hoor vanmôre jou gebed. As jy jou vanmôre verootmoedig en jy soek die aangesig van God, sal hy jou gebed verhoor. Amen. En as jy vanmôre ook verleiding vra in gebed terwyl jy jouself verootmoedig en bekeer en jou wegdraai van die verkeerde weë en jou vergifnis vra, sal hy jou ook genees. Amen. Is julle nog met my? Hy verander en gee helderheid. Hy verander en hy gee helderheid oor die pad vorentoe. God het nêrens gesê dat jy God moet speel. God het nêrens van jou verwag dat jy God moet wees nie. Die Here Jesus Christus is die een wat die helderheid vir jou pad vorentoe gee. Hy is die ene wat jou pad vir jou skoon maak. Hy is die ene wat verkeerde deure toemaak vir jou. Hy is die ene wat goeie en mooi deure vir jou oopmaak. Jy sien, waar die mense, waar ek en jy die aangesig van die Here soek, sal hy in ons teenwoordigheid wees. Want die woord sê dit, hy kom en dan sê die woord, dan sê God, hy sê, nader tot my en ek sal tot julle nader. Soek my en julle sal my vind. Nou as ons kyk na 2 Kronieke 30, dit is waar 2 Kronieke 30:19 by die monde van koning Hiskia, een van die goeie konings van Juda, hoor wat sê hy, vir elkeen wat sy hart daarop gerig het, om God die Here, die God van sy vaders te soek. En wat vir my so wonderlik is, hierdie man Martin Selman sê in sy volgende kommentaar op Kronieke, julle kan dit saam met my lees op die skerm. Hy sê, seeking in Chronicles describe the habit of looking to God in every situation and also the attitude which God looks for in those who pray. Amen. En dit is vir my eintlik mooi. Daai gedeelte 2 Kronieke 7:14-30 en vers 19 word saamgevat. En ek wil vanmôre met jou praat oor hierdie belangrike koning Josia. Josia was maar 8 jaar oud gewees toe hy koning geword het van Juda.
Ons lees dit in 2 Kronieke 34 vers 1. Hoor wat sê hy die aangedeelte, hy sê, Josia was 8 jaar oud, toe hy koning geword het. Net 8 jaar oud. Nou gaan jy so 'n bietjie terugvat in die geskiedenis, sy oupa was koning Manasseh, was een van die wreedste konings van Juda. Jy kan dit gaan lees. Koning Manasseh het op die ouderdom van 12 jaar oud, het hy ook koning geword. Maar hy het verskriklike dinge gedoen. Hy het gruwels gedoen. Die ergste gruwels wat daar ooit bestaan het. Afgodediens, stowery, waarsêery en kinderoffers. Hy het selfs 'n afgodebeeld in die tempel opgerig. Die openbaring van God se woord is nie meer gelees nie. Jy sien, daar verander dit heeltemal. Die openbaring van God se woord was nie eens meer gelees nie. Die priesters het nie meer hulle opvoedkundige taak ernstig geneem nie. Alles het uitmekaar uitgeval. Die ouers het nie meer hulle kinders van die Here geleer nie. Hulle het hulle nie meer godvreesend groot gemaak nie. En ons is presies in die tye waar dit was daai kind. Gaan kyk maar. Maar iets wonderliks gebeur. Hier teen die einde van koning Manasseh, Josia se oupa se lewe verander iets. Hy kom tot inkeer en die Here het hom uit sy benarie uit verlos. En weet jy wat? Dit het 'n ernstige gebed gekos. Koning Manasseh het in 'n ernstige gebed ingegaan. En dan kom ons by sy seun. Met ander woorde, Josia se oupa, koning Amon, weer 'n slegte, goddelose koning. Geliefdes, weet jy wat? Die skande was net te groot gewees. Die skande was net te groot gewees. Koning Amon het skaars 2 jaar geheers. Toe maak sy eie mense hom dood. Skaars 2 jaar wat hy geregeer het. Of nou sê ek toe hy geleef het, toe hy geregeer het, het sy eie mense hom doodgemaak. My vraag vanmôre is, hoekom? Hoekom? Ons kom weer terug by die boek van Kronieke. Hoor wat sê Kronieke? Kronieke kom en dan sê hy het hom nie verootmoedig voor die aangesig van die Here soos sy vader Manasseh. Waar staan jy vanmôre? Wanneer laas het jy jouself verootmoedig voor die Here? 'n tragiese verhaal met verspeelde kansse. En ek wil vanmôre vir jou sê, baie kere van ons, of baie van ons, kry gewoonlik hierdie kansse in ons lewe om ons te verootmoedig voor die Here, om te sê, Here, weet jy wat, ek het gelewe tot hier toe, en ek sien dit werk nie meer vir my uit nie. Ek is besig met afgode, ek is besig met die verkeerde dinge van die lewe, en dinge kom nie vir my reg nie. My hele lewe val uit mekaar uit. Ek is besig miskien byvoorbeeld om my gesin te vernietig. Ek is besig om my werk te vernietig. Ek is eintlik selfs besig om myself te vernietig. My kop is besig om met my weg te hardloop. Dan kom die Here en dan sê hy, weet jy wat, al wat ek wil hê jy moet doen is, jy moet jouself verootmoedig voor my. Jy moet tot inkeer kom. Jy moet in ernstige gebed kom. Jy moet my soek in elke situasie. En weet jy wat, baie kere van ons is te skaam, as gevolg van omdat ons aangekla word, nie deur Jesus Christus nie, ons word aangekla deur die duiwel, oor dit wat ons doen, of gedoen het, en daarom beweeg ons maar liewerste weg. Daarom is ons bang om die Here se aangesig te soek, daarom is ons te bang om voor die Here te kniel, daarom is ons bang om die voorbeeld van koning Manasseh te volg, om ons te verootmoedig voor die Here, om tot 'n inkeer te kom, sodat die Here ons ook kan verlos. Jy sien, en toe word Josia op die ouderdom van 8 jaar. En die druk is verskriklik groot op hom. Net 8 jaar oud. Maar daar verander iets. Josia begin om die God van sy vader Dawid te soek. Ons lees verder in 2 Kronieke 34, die A-gedeelte van hoofstuk 3. En in die 8ste jaar van sy regering, terwyl hy nog jong was, het hy begin om die God van sy vader Dawid te soek. Nou ja, die woord sê nie vir ons nie, en ek weet ook nie, hoe het Josia by daardie punt gekom om dit te doen.
Dit is die eerste ding wat Josia vir my en vir jou leer vanmôre. Begin waar jy is. Begin daar waar jy nou is. Daar waar die Here jou geplant het, begin daar om te blom. Daar waar jy nou is. Begin met dit wat jy weet, nou. Maar al wat ek jou vra is vanmôre, soek die Here. Soek die aangesig van die Here. Josia begin om die land te reinig van die afgode. Jy kan dit gaan lees. Ons lees dit in 2 Kronieke 34, daar van die gedeelte af regdeur tot en met vers 7. Vanaf vers 8 van 2 Kronieke 34 tot 13, Josia begin om die tempel te reinig van die afgodediens. Vanaf vers 14 tot 19 lees ons, Josia het die wetboek van die Here gevind. Josia raadpleeg die Here oor die wetboek. Hy raadpleeg die Here oor die wetboek. Jy sien wat hy besef het is, dat hy het nodig gehad om die woorde van die God te hoor, om sy volk te lei. Ek en jy het baie keer net nodig om te hoor dat alles sal alright gaan, alles sal goed gaan met ons, wanneer ek en jy in die wil van die Here bly, en sy gebooie gehoorsaam. Nie die 10 gebooie nie. Die hele boek, al 66 hoofstukke hier binnekant is die gebooie van God. Hierdie woord moet rema word, hierdie woord moet op die tafels van jou harte uitgegraveer word. As jy nie weet hoe om te bid nie, is om na psalms toe te gaan, om skrif te bid, om die skrif te quoteer, sodat dit 'n werklikheid in jou lewe kan word, sodat jy dit kan hoor. Jy sien, hy soek raad met die praktiese redes van elke situasie in 'n situasie. Wanneer jy in 'n situasie is, vir een of ander praktiese rede is, gaan soek die aangesig, gaan soek die antwoord in die woord van God. Gaan soek dit, word stil, gaan kom by die voete van Jesus uit. En dan lees ons verder, dan sien ons dat Gilda gee vir hom hierdie slegte en goeie nuus. Kort saamgevat, ek gaan dit gou vir julle verduidelik. God sê vir Josia deur Gilda, ek bring onheil. Maar ek het daarop aggeslaan dat jy in jou hart geraak is. En wat gebeur toe? Hy sê, ek het aggeslaan dat jy in jou hart berou getoon het, en ek sal jou in vrede laat sterwe. Josia, hoor wat ek vanmôre vir jou sê, daar sal vrede wees by jou sterfte. En Josia het die Here tot die einde toe gedien. Hy het nie afgedwaal. En nou kan ons teruggaan na die begin van 2 Kronieke 34 vers 1, en ek wil vir jou lees die B-gedeelte. En weet jy wat, ek wil hê jy moet vanmôre iets hoor, dit is die getuigskrif oor Josia se lewe. Hoor wat sê hy daar? 31 jaar het Josia in Jerusalem geregeer. En hy het gedoen wat reg was in die oë van die Here, en gewandel in die weë van sy vader Dawid, en nie regs of links afgewyk nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, ek en jy kan die Here loof vir een van die grootste konings in die Ou Testament, wat waarskynlik die beste getuigskrif gehad het van al die konings. Gaan lees dit. Gaan ons doen self ondersoek. Wat sê die verhaal van koning Josia vir jou vanmôre in jou worsteling? Wat sê dit vir my en vir jou? Die eerste een wat ek vanmôre vir jou wil noem is, begin net waar jy is. Werk met die lig wat jy het. Nommer 2, verwyder alle afgode in jou lewe. Verwyder alle sonde in jou lewe. Gee jouself volledig oor aan God se woord. Wees in alles gehoorsaam in die woord. Die vierde een is, bring elke situasie waarin jy is voor die Here in gebed. Volhard in gebed tot jy God vind. En weet jy wat, die wonder van al hierdie dinge is, dat ek en jy vanmôre 'n pad met God kan stap. En dan, wanneer ek en jy 'n pad met God stap, dan raak die Bybel lewendig in jou lewe. Die Bybel kan daar lê, die Bybel kan in jou huis lê, maar weet jy wat, as die Bybel dood is, beteken hy niks. As die woord dood is, beteken dit niks. Maar die oomblik wanneer jy 'n pad met die Here stap, en jy raak verlief op die woord van God, dan word die woord lewendig in jou hart. Daar's 'n verskil. Daar's 'n verskil. Soos jy bid en soos jy vra met die Here of deur dit worstel,
begin die Bybelse tekste woord spreek in jou lewe. Jy kry beloftes, jy gryp vas en jy hou vas aan hierdie beloftes. Jy begin om die Here te vertrou. Geliefdes, ek wil vanmôre vir jou sê, dis 'n baie persoonlike reis. Dis 'n baie persoonlike reis. Dis net iets wat jy moet doen vanmôre. Jy gaan vanmôre net begin om dit te doen en jy gaan dit moet doen. En onthou wat God verbied, mag jy nooit doen nie. Wat God gebied, moet jy altyd doen. Onthou dit altyd. Wat 'n gruwel is in die oë van die Here, beweeg weg daarvan af. Maar wat vir God aanneemlik is, wat vir God goed is, Psalm 19 vers 15, mag die woorde van jou mond en die oortuiging van jou hart vir die Here aanneemlik wees. Doen dit. Soek die Here terwyl hy nog te vind is. Amen. Here, dankie vanmôre vir u getrouheid. Dankie ook vanmôre, Vader, dat ons weet, wanneer ons hierdie woord lees en ons sien hierdie woord van koning Josia, hierdie pragtige getuigskrif, hy het afgesny dit wat belangrik was. 'n Oupa wat 'n mentor moet wees, wat 'n nalatenskap moes los vir 'n generasie. As ons kyk na sy pa, en ons sien die korte duur van hoe hy geregeer het as koning, voordat sy eie mense hom doodgemaak het. Maar dan kom ons by hierdie wonderlike gedeelte van Josia, Vader, en dan sien ons ook, toe hy tot inkeer gekom het, toe hy geweet het, die druk was dalk groot op sy lewe gewees. En hoe hy daar gekom het, weet ons nie. En hoe ons baie keer gekom het waar ons is, weet ons nie. En hoe ons hier gaan uitkom, weet ons nie. Maar Here, wanneer ons hierdie worsteling aanpak, en wanneer ons besef dat ons hierdie afgode uit ons lewe uit moet verwyder, dat ons eerstens alle sonde van ons lewe moet verwyder. Dat ons vanmôre moet besef dat ons moet gehoorsaam wees in elke daad en elke woord wat ons hoor vanmôre. Here, vanmôre wil ek vanmôre bid vir elkeen wat in 'n situasie is. En wat vanmôre sê, ek wil volhard in gebed, ek het vanmôre die Here nodig. Ek het vanmôre die Here nodig. Ek wil die Here dien. En iets wat ek en jy moet vanmôre verstaan, is dat die Here vanmôre vir my en vir jou sê, ek is met julle tot die volëinding van die wêreld. Ek is saam met julle. Ek en jy moet vanmôre besef, want ek en jy die hand van God in ons lewe wil sien, moet ons by die hart van God uitkom. Ons moet nie anders dit om wil hê. Ek en jy moet maak soos wat Josia gemaak het. Ek en jy moet die wetboek, ek en jy moet die Bybel raadpleeg vanmôre. Ek en jy moet hierdie woord begelei word tot gehoorsaamheid. Wat 'n wonderlike voorreg is dit nie vanmôre nie. Here, dankie dat ons vanmôre deur die boek Kronieke kan kom. Waar Kronieke ons leer om te sê, ons moet onsself bemoedig voor die aangesig van die Here. Ons moet nie hierdie verspeelde kanse mis nie, Here. Here, vanmôre ervaar ek in my gees, hier's van hulle wat sê ek wil dit so doen. Vanmôre is ek dalk op 'n plek, maar ek is dalk nie op 'n plek om dalk die rol te vervul, sodat ek 'n veilige hawe vir my kinders kan skep. Ek as ouers sukkel dalk vanmôre miskien om met my kinders skoon te praat, om dalk as 'n voorbeeld te lei. Dinge kan so maklik verander. En die Here wil dit vanmôre vir jou verander. Die Here wil ook vanmôre net jou berou hoor in jou hart. Seeking in Chronicles describe the habit of looking to God in every situation. Maar dit kos vanmôre ook 'n prys. Dat ek en jy vanmôre ons houding moet verander. Afstand doen van dit wat verkeerd is. Ek wil jou nie vra om nie voor te kom staan nie, maar ek wil net vanmôre vir jou vra, as jy sê, Here, sien my raak.
Want die woord sê, daar waar 2 en 3 in my naam vergader en bid en opnoem voor my. Want Jesus Christus se genade is groot. Jesus tree in vanmôre by die Vader. Die duiwel kla jou ook aan by die Vader, maar weet jy wat, voordat hy jou aankla, wil die Here vanmôre of Jesus Christus wil vanmôre vir jou intree by die Vader. As jy vanmôre sê, Here, sien my raak, ek wil ook vanmôre soos Josia die aangesig soek. Ek wil my ook vanmôre verootmoedig bekeer van alle verkeerde weë. Ek wil ook vanmôre hê, Here, dat U my gees moet vernuwe, my gedagtes moet vernuwe, my denke moet vernuwe, sodat ek gerig sal wees vanmôre. Dankie, ek sien daai hand, steek op daai hand. Dankie, Vader. Dankie, Jesus. Dankie vir daai hand. Here, U sien elke hand wat op is vanmôre. Here, U raak hulle aan vanmôre deur die Gees. Here, U is die ene wat verander, U is die ene wat helderheid gee oor die pad vorentoe, waar die mense U aangesig soek vanmôre. Vanmôre kom vra ons U verleiding, Here. Ek is net die instrument. Here, ek is nie daar om mense te red nie. Ek is nie daar om mense te genees nie, maar Here, ek weet, U kan dit doen en U wil dit vanmôre vir hulle doen. Here, as ons vanmôre as 'n gemeente, soos die gemeente van ouds, in die tyd van Salomo, toe die volk by die inwyding van die tempel, Here, toe U hulle telke male uitgenooi het, toe dinge swaar gegaan het, toe dinge moeilik gegaan het, toe daar droogte was, toe daar teenspoed was, toe daar pes was, toe mense geestelik nie reg was nie. Here, U na hulle toe gekom het en gesê het, hulle te verootmoedig en te bid, en te sê, wanneer julle my aangesig soek vanmôre, en julle bekeer van julle verkeerde weë, dan sal ek wat God is, julle uit die hemel, julle gebede verhoor, en ek sal julle sonde vergewe, en ek sal julle land genees. En as dit so is, ja, genees hulle wat in hierdie land is, in Suid-Afrika is, dat die druk nie meer op hulle sal wees, dat hierdie dinge ver van hulle verwyder sal word. Dit is my gebed vanmôre in Jesus se wonderlike naam, die mooiste naam van alle name, Yeshua Messias, die soetroos van Saron. Kan ek gou vra my voorsangers, kom staan gou hier voor, terwyl ons so is, so kry net asseblief my koortlis baie daar, ek wil vanmôre saam sing. Daar is niemand soos Jesus. Daar is niemand soos Jesus wat vanmôre jou sonde kan vergewe nie. Daar's niemand soos Jesus wat vanmôre jou omstandighede kan verander. Daar is niemand vanmôre wat jou uit jou situasie uit kan red. Soos Jesus, niemand soos hy, niemand wat sondes kan vergewe, niemand soos hy. Daar is niemand soos Jesus, niemand soos hy, niemand wat sondes kan vergewe, niemand soos hy. Die lilie van die dale, hy is die blink môrester, hy is die soetroos van Saron, niemand soos hy. Die lilie van die dale, is die blinke môrester, hy is die blink
soet troos van Zion.